Jy hoef nie perfek te wees om 'n aanlyn besigheid te begin nie. As jy my nog nie ken nie, ek is Melzane en ek is 'n digitale bemarker. Ek het besluit ek gaan my eie aanlyn besigheid begin want ek gaan nie omgee wat mense van my dink of sê nie. Ja, mense het altyd ietsie te sê, maar ek gaan my net nie steur daaraan nie. En dis tyd dat jy ook daai mentaliteit kry en nie omgee wat mense van jou dink of sê nie. Jy dink net aan jou toekoms en wat jy graag vir jou wil hê. Jy hoef ook nie kliënte te soek nie. Jy het 'n geautomatiseerde stelsel wat dit vir jou doen. Jy hoef glad nie familie of vriende te pla nie. Jou stelsel doen dit vir jou. Met twee $900 transaksies het jy R30 000 in jou bankrekening. Wat kan daardie geld nie op jou salaris beteken nie? Of wanneer jou salaris nog nie in is nie, dan kan dit so lank vir jou as 'n salaris wees en jy kan solank al die goed doen wat jy veronderstel is om te doen. So as jy ook jou aanlyn besigheid wil begin, sit net vir my aanlyn besigheid in die comments en ek deel graag met jou die inligting om jou eie aanlyn besigheid te begin.